Baie welkom aan elkeen van u vanavond. Ek hoop dat dit vanavond een geseënde geleentheid sal wees ook vir elkeen van u en ook die wat saamluister vanavond met ons op die internet. Wat die afkondigings betref vanavond is net die enetjie en dit gaan oor die collectes. As ons dit nou in die sakkies gooi, dan gaan dit vir die diakonale kas, dit is vir armverzorging, of mense wat regtig behoeftig is, en dan by die deure gaan dit vir die theologiese skool sy studentenkas. So, kom ons denk ook vanavond aan al aan die twee kere wat dit gebeur. En dan in my eie lewe, in my vrou se lewe, is dit opwindende tyd. Ons, die rede dat ek hier staan beteken, die mannetjie hou nog vast daar binnen. Ons is al omtrent 41 weke swanger en daar gebeur nog niks nie, maar ek het vir my vrou beloof, ek gaan hom net hier so neersit, hy is op silent, maar as daar iets gebeur, dan, en ek sê vinnig amen, dan moet jy weet hoe kom. Ons maak vanavond klaar met die vijf sintuie reeks en dis die die tas sintuig waar ons vanavond by gaan stilstaan en ons gaan dit sing ook, van Psalm 8 gaan ons iets daarvan sien en dan by Markus 5 vanavond gaan ons dan saam lees. Maar voor ons daarby kom ons stel ons self ook in op die woord van die Here en ons stel ons self vooral in op die feit dat ons God een drie-enige God is, Vader, Seun en Heilige Gees. Lied 207 vers 1, 2 en 3 sê iets daarvan. Ek wil vir Bart vra om net vir ons een keer die wysie te speel. Dit is 'n bekende wysie, want ek onthou hom goed. En dan, as hom een keer deurgespeel het, dan kan jy begeleiding ook vat. En dan sit ons net so, dan sing ons vers 1, 2 en 3. Dan gaan ek vir ons 'n gebed doen. En dan aan die einde, heel wat later, sal ons vers 4 en 5 ook sing van hierdie lied. So ons gaan al 5 verse deur die loop van die aand sing. Maar nou net vers 1, 2 en 3 en daarna gaan ons saam gebed doen.
Kom ons sit so, dan doen ons 'n gebed saam. Here, ons is vanaand as u kinders hier en ons wil net gehoorsaam wees. Dis hoekom ons vanaand opgestaan het, ons huise opgestaan het na vanmiddag se ete en vanaand weer hier wil wees om iets van u vaderskap, iets van u liefde, iets van u hart te kan ontdek. Here, u het ons aangeneem as u kinders. En u het vir ons u seun aan die regterhand van die wat aan die regterhand van die Vader sit gegee om te heers oor ons lewe en deur die Gees wat binne in ons is, wat binne in ons woon, deur die Gees kan ons met u praat, kan ons in u teenwoordigheid kom, kan ons iets van die Vaderhart verstaan. Mag dit vanaand ook so wees as ons hier bijeen is, o Here, as ons saam met Markus lees, as ons net dit daar raak lees van wie hy is, en dat hy met elkeen van ons, want elkeen van ons het 'n story, en hy ken elkeen van ons 'n story, dat dit wat vanavond hier gesê word, dat dit wat hier bespreek word, dat dit sal troos bring, dat dit hartseer sal wegvat, en dat dit vreugde, soos wat ons volgend ook gehoor het, en dat dit 'n vriendelikheid sal veroorsaak binnen ons, omdat hy goed is, en omdat hy die goedheid so ver strek, dat ons nie die begin en die einde daarvan kan besef nie. Dit is ons as die kinders se gebed vanaand. Amen. Want ons het nou so gesing van ons afhanklikheid van die Here en wie hy is, en daarom kan ons ook amptelik verklaar dat ons hulp kom van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade, barmhartigheid en vrede kom van God ons Vader, deur sy Seun, Jesus Christus, in die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Psalm 8, die klote weergawe, vers 1, 2, 3 en 5, gaan ons nou staande sing, en dan direct daarna kan ons gaan sit. Let op, ek dink is vers 3, wat praat van die vingermerke. Iets van die tassintuig wat hier uitkom, kom ons staan en dan sing ons vers 1, 2, 3 en 5, daarna gaan ons sit, en oopmaak by Markus 5. Thank you.
Kom ons doen iets ongemakkeliks. Kom ons begin eers met die praktiese vanaand dalk, voor ons gaan saam lees. Groet net met die hand, of vat net aan die ou se skouer langs jou, dat ons net voel of ons sintuie werk vanaand. Net, raak hom net aan. Vat, skud sy aan, groet hom, net, dat ons net iets aan mekaar raak, dat ons net seker maak al ons sintuie werk. Dit wat jy nou gevoel en ervaar het, word moontlik gemaak deur wat ons noem ons tastsintuig. En dit is meestal maar jou vel, wat uit drie lae bestaan, die epidermis, die dermis en die hypodermis. En dit kan verskillende, kom ons maar sê, pyne of druk of klimaatverskil kan dit optel en daar senuwees en dit stuur boodskappe na die brein toe. Jou brein interpreteer dit en dit kan maak dat jy dan iets voel. Of wat sê vir jou wat jy voel, of dit kan jou sê met jou hand wegruk as jy brand, of iets in daai lyn, dit is wat ons vel doen. Nou, die tastsintuig vir die wat vanaand dalk saam met ons hier vir die eerste keer is, dalk vriende of so wat saam kuier, welkom vanaand hierso. Ons is, wat ons besig is in die aandreeks, besig met ons het bietjie gekyk na ons vyf sintuie. En ons het om deurgewerk van bo af, en die oog gedoen, en toe die neus, die mond, die ore, en vanaand die tastsintuig. Nou, ons gaan Markus 5 vanaand saam lees, vanaf vers 21 tot 43, en ek wil net vir u wys wat vooraf staan, want dit is belangrik vir die context, ons gaan later daarby uitkom, gaan ek het noem ook. Maar net voor hierdie gedeelte, dan maak Jesus die storm stil. Jy ken die gedeelte, waar die disippels op die boot is, en dan kom hy storm, en Jesus lê agter in slaap, en dan raak hulle bang, en hy maak die storm stil. En dan vaar hy met die boot oor, daar na Gerasa se wêreld toe, en dan is daar die man wat 'n demoon gehad het, en hy dryf hulle uit in die varke, en die varke hol by die kraan saaf en versuip in die water, en toe jaag die mense vir Jesus weg daarso, en toe gaan hy terug Kapernaum toe, en dit is nou waar ons aansluit hierso, by vers 21, dit is nou waar ons gaan begin lees vanaand. Tot vers 43. Jesus het daarna met die skei teruggevaar oorkant toe, en toe hy nog daar by die see was, het 'n groot menigte om hom saamgedrom. Een van die raadslede van die sinagoge, 'n man met die naam Jairus, kom toe daaraan. Net toe hy vir Jesus sien, val hy op sy knieë voor hom en smeek hom dringend, "My dogtertjie lê op haar uiterste. Kom lê tog u hande op haar, sodat sy kan gesond word en lewe." Hy het saam met hom gegaan. 'N groot menigte het agter hom aangegaan en hulle het van alle kante af teen hom gedruk. Daar was ook 'n vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Sy het baie gely onder die behandeling van talle dokters en het alles wat sy gehad het daaraan bestee. Sy het egter geen baat daarbij gevind nie. Haar toestand het eerder vererger. Sy het van Jesus gehoor en in die gedrang nader gekom en van agteraf aan sy klere geraak, want sy het gedink, "As ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word." En dadelik het die bron van haar bloedvloeiing opgedroog, en sy kon aan haar liggaam agterkom, dat sy van haar kwaal ontslaa was. Jesus het ook self onmiddellik geweet, dat daar van hom krag uitgegaan het. Hy het hom in die gedrang omgedraai en gevra, "Wie het aan my klere geraak?" Sy disippels het hom geantwoord, "U sien toch, dat die mense van alle kante af teen die druk, en dan vra hy nog, wie het aan my geraak?" Hy het rondom hom gekyk, om te sien wie dit gedoen het. Die vrou het geskrik en gestaan en bewe, want sy het besef wat met haar gebeur het. Sy het toe voor hom op haar knieë kom val en vir hom haar hele geskiedenis vertel. Daarna sê hy vir haar, "Dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede, wees vergoed van jou kwaal genees." Terwyl Jesus nog met die vrou praat, kom daar mense van die raadslid van die sinagoge se huis af en sê vir hom, "Die dogter het gesterwe. Waarom val jy nog ons leermeester lastig?" Jesus het egter met die een oor gehoor wat daar gesê word, en hy sê toe vir die raadslid van die sinagoge, "Moet jy nie ontstel nie, bly maar net glo." Jesus het niemand behalwe Petrus, Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus, toegelaat om verder saam met hom te gaan nie. Hy kom toe by die huis van die raadslid van die sinagoge aan en sien die hele gedoente van mense wat verskriklik huil en te kere gaan. Hy het ingegaan en vir hulle gesê, "Wat raas en huil julle so? Die kindjie het nie gesterwe nie, sy slaap net."
Hulle het hom uitgelag. Hy het almal beveel om uit te gaan. Hy het net die pa en die ma van die kindjie en die drie disippels wat by hom was saamgeneem en in die kamer ingegaan waar die kindjie was. Hy vat toe die kindjie se hand en sê vir haar, Talita, kom. Dit beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En dadelik het die dogtertjie opgestaan en begin loop. Sy was al 12 jaar oud. Die mense was stom van verbasing. Hy het hulle toe streng opdrag gegee om niemand anders daarvan te laat hoor nie en gesê hulle moet vir haar iets te eet te gee. Nou gemeente, die fokus die gedeelte, en ek wil nie dalk nog dit bysê, vir die wat vanavond vir die eerste keer hier so is, ons gaan nie noodwendig praat oor die tassintuig nie, ons gebruik dit net as 'n aanknopingspunt om by die teks uit te kom, en dan spreek ons die teks wat hier so staan. Elke keer was dit ook die geval gewees. Ons fokus gedeelte is vanavond, kan jy kyk daarna waar die vrou wat aan bloedvloeiing ly, sê, want sy het gedink, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond raak, of sal ek gesond word. En ja, Iris natuurlijk wat daar gekom het en voor hom op sy knie geval het, daar in vers 23 en gesê, my dogtertjie lê op haar uiterste, kom lê toch u hande op haar, sodat sy gesond kan word en lewe. Nou gemeente, hierdie gedeelte wat ons hierso lees, is wat ons noem 'n toebroodjie gedeelte. En die rede hoekom dit 'n toebroodjie gedeelte is, baie van die kommentators beskryf het so, is omdat hierdie storie van, of hierdie verhaal van Jairus en sy dogtertjie, onderbreek word met nog 'n verhaal. So, die broodjie, ons lees in vers 21 tot 24, lees ons van Jairus sy dogtertjie, of dit wat Jairus doen, en dan lees ons van die vrou wat aan bloedvloeiing gely het, van vers 25 tot 34, en dan kom ons terug by die verhaal van Jairus, vers 35 tot vers 43. Nou is dit so, daar is een rede hoekom hierdie as een geheel gesien word, en hoekom ons vanavond ook hierdie as een geheel gaan behandel. En hierdie gedeelte is so ryk, dat as die Here wil ons volgende sonoggend weer hierdie gedeelte gaan lees, en weer hieroor heel wat te sê het. Maar vanavond gaan ons kyk na een perspektief op hierdie gedeelte. Twee stories, wat omtrent precies dieselfde klink. Ek gaan nou sien hoekom ek so sê, en ons gaan na hierdie stories dan vanaand saam kyk. Nou, heel eerste het ons vir Jairus ontmoet. Nou, Jairus het ons gelees, raadslid van die sinagoge, nee. Hy is 'n gesiene man in die gemeenskap. Ons ken sy naam, nee. Hy is ryk, hy het 'n huishouding. Hy het 'n dogtertjie van 12, en menslik gesproke kon niemand niks meer vir haar doen nie. Sy was op haar laaste gewees. En dan kom hy by Jesus, hy het vir hom gehoor, val op sy knieë neer voor hom, en sê hierdie woorde, my dogtertjie, lê op haar uiterste. Kom, lê tog u hande op haar, sodat sy kan gesond word en lewe. En net daar het Jesus sy leering gestop, en hy en sy disippels, en natuurlik hierdie skare waarvan ons lees, het saam met hom na Jairus se huis toe beweeg. Nou, tree die volgende verhaal hierin. Want nou ontmoet ons hierdie vrou, eweskielik verander die verhaal na 'n vrou wat aan Jesus Christus se kleed raak, en sy het 'n ernstige siekte toestand gehad, nee. Sy het 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely, en sy het gesê, of die rede hoekom sy aan Jesus se kleed geraak het, is want sy het gedink, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. Nou ons lees dat hierdie vrou aan bloedvloeiing gely het. Nou, net vir die wat dalk nie weet nie, sy het basies permanent vir 12 jaar lank gemenstrueer. Nou, vanuit 'n westerse perspektief, sy mens kon sê, ja, dit is erg. Ongemaklik. Dit is glad nie 'n lekker ding om te hê nie. Maar hierdie toestand was nie so eenvoudig soos wat ons dalk vandag dink met alles wat ons, met al die tegnologie wat ons vandag het nie. Nommer 1 is, sy het geweldig krag verloor, want sy het baie bloed verloor, so dit het haar swak gemaak. Maar die ding wat my hier so teen die bors geslaan het, en ek het onmiddellik vir Wiekie vertel hiervan, is, as jy gaan kyk vanuit die Joodse traditie, dan was hierdie vrou vir 12 jaar lang, volgens die Joodse wet, onrein gewees. Ok, nou kan jy dink, ok, sy was onrein,
Wat betekent dit? Wat betekent dit als jij in die tijd onrein was? Kom, ik vertel voor jou, wat betekent dit als jij in die tijd onrein was? Als jij als een vrouw destijds, net kom ons praat net van een normale cyclus, een normale menstruatie gehad het, was zij vir die tijd wat zij gemenstrueerd het, was zij onrein geweest. Zij moest daarna, moest zij een offer brengen en dan kon zij weer rein geweest het. Nou, goed, dit klinkt nog niet zo erg nie, maar wat het erg maakt is die feit dat als je onrein verklaar was, mag je niet in die synagoge of in die tempel gegaan het nie. Niemand mag aan jou geraak het nie, en jij mag aan niemand geraak het nie, want dan zou jij onrein geword het vir 'n dag lang, en dan moet jij jezelf afsonder van die volk, en dan moet jij je offer brengen zodat jij weer in die synagoge of in die tempel kan gaan. Jij mag niet eers op een bank sit waarop sy gesit het nie, of in die bed lê waarop sy gelê het nie, of gemeenskap het al kon gehad het nie. Dan was jy onrein. 12 jaar lang was dit alsof zij melaats was. So, denk jy net hierdie vrou se pijn in vir een oomblik, wat zij moest deurgaan vir die hele 12 jaar wat zij daar was. Afgesny, ons kan maar sê afgesny van God af, God was in, het self uitgebeeld toch, hy was toch teenwoordig in die tempel of in die synagoge, en afgesny van die volk, nee, niemand wou iets met haar te doen gehad het nie. Inteendeel, hulle sou vir hulle sou nie aan haar wil geraak het nie, nie eens naby haar gekom het nie. Sy was brandarm gewees, want sy het alles verloor aan dokters wat haar nie kon gehelp het nie. Maar kyk een bietjie nie, en Leviticus 15 vers 25 sê precies dit, wat ons nou vanavond hier behandel. As een vrou een bloedvloeiing het, buite haar menstruasie tyd, of as die bloedvloeiing tydens menstruasie abnormaal lang aanhou, is sy onrein solang die bloedvloeiing duur. Kijk bietjie die verskil tussen in hierdie twee verhale. Skets vir jou, ja, Iris aan die een kant, en dan sê jy die vrou aan die een kant, of aan die ander kant, nee. Ja, Iris, raadslid, nee, gekende mens, hierdie vrou, ons ken nie eers haar naam nie. Sy het bekend gestaan as die vrou wat aan bloedvloeiing gely het, niemand wat iets met haar te doen gehad het. Ja, Iris, nee, ons het sy naam gekend, sy was onbekend. Hy het die posisie gehad, sy het geen posisie in die samenleving gehad nie. Hy was ryk, sy was arm, hy was 'n man, sy was 'n vrou, hy was rein, sy was onrein gewees. En dat is die rede, as ons nou 'n bietjie weer hiernatoe terugkom. So mens kan verstaan dat hierdie vrou van agteraf van Jesus se kleed vat, want nommer 1 is sy skaam. Nommer 2 is dit is nie eintlik reg wat sy doen nie, want as sy aan Jesus geraak het, dan sou hy teen onrein gewees het volgens die Joodse wette, maar weer eens gaan ons nou terugkom en sien wat maak Jesus met onreinheid. En Christus het onmiddellik gevoel dat haar krag uit hom uitgaan, en die vrou het onmiddellik gevoel dat sy genees word. So twee dinge het onmiddellik gebeur toe sy in geloof na Christus toe gaan. Sy word gesond en Christus word swak. Hy voel daar gaan krag van uit hom uit en sy was gered. En dan sien ons, en nou moet jy ook verstaan, want ons gaan vanavond basis praat ons oor geloof, dat hierdie vrou, sy geloof was nie perfect gewees nie, want sy het so 'n bietjie 'n idee gehad van dat Jesus se kleed dalk mag ingehaat het nie, of dat dit spesiaal was. Maar sy het geweet dat dit hy is wat hom kan red. En dis baie duidelik uit wat Jesus vir haar sê, dat dit toe nou haar geloof was, want sy het vir hom gesê, dogter, jou geloof het jou gered. En nou, kyk bietjie die ooreenkoms. Tussen Jairus se dogtertjie aan die een kant, en die vrou met bloedvloeiing aan die ander kant. En dan gaan ons verder oor geloof gesels. Altwee. En altwee hierdie verhale sien ons dat dis mense wat desperaat is vir Jesus se hulp. Albei gevalle hoor ons my dogtertjie. Jairus praat van my dogtertjie. En die vrou praat Jesus en sê dogter. Niemand kan iets meer vir hulle doen nie. Ons het dit reeds genoem. Albei is vroulik. In albei gevalle geskied genesing deur aanraking. Ons lees dat die dogtertjie 12 jaar oud was en die vrou het 12 jaar lank haar toestand gehad. Jesus het mag oor onreinheid getoon by die dogtertjie, want net so terloops, jy mag ook nie volgens die Joodse wet aan 'n dooie liggaam gevat het nie, want dan was jy ook onrein gewees. In albei gevalle het Jesus mag oor onreinheid gewys. In albei gevalle lees ons iets van 'n weerstand nie. Toe Jairus
en Jesus saam met sy disciples kom by die huis, toe lees ons van mense wat baie gehuil het. Nou, daar was professionele rouklaars gewees in daai tyd. Dis mense wat ingekom het en saam met jou kom ween het, nê. En hulle het hom uitgelag, toe Jesus vir hom sê, maar die dogtertjie slaap net, nê. En die disciples, so ongeloof, weer eens, toe hulle sê, maar almal druk aan u. Hoe kan u nou vra, wie druk aan my? Nou, Iris gaan in geloof. Dit is waar ons, wat ons sien by hom. En ons sien ook dat die vrou in geloof gaan. En kom ons gesels vanaand oor hierdie geloof ding. Want dit is, by einde van die dag, geloof wat tel. Dit maak nie saak wie jy is nie. Maak nie saak of jy bekend of onbekend is, of jy 'n naam nie samelewing het, of onbekend is nie, of jy rein is of onrein is nie, of jy 'n man of 'n vrou is nie. Op einde van die dag sien ons hierso, dit is geloof wat tel. Nie jou kultuur, jou afkoms, of die dikte van jou beursie. Dit is geloof wat tel. Ek kom skryf bietjie, hoe lyk hierdie geloof? Nee, want jou Iris het in geloof na Jesus toe gegaan, voor hom op sy knie geval, en geweet, as Jesus net met sy hand aan die dogtertjie kan raak, sal sy gesond word, sal die koors weggaan en sal sy genees word. Daar is nie 'n oomblikse twyfel by hom daaroor nie. Val op sy knie neer nie. Ons sien ook die vrou val op haar knie neer nadat sy gesond geword het. Die vrou het so baie geloof gehad, nee, dat sy sê, as ek maar net aan sy kleed kan raak, nee, ongetwyfeld sal ek gesond word. So geloof maak dit vir almal moontlik. Dit maak dit moontlik vir ryk en arm, wit en swart, rein en onrein, bekend of onbekend, aanvaar of verwerp, om in God se genade in te tap. Dis die eerste punt wat ons vanaand hierso kan vasmaak. Dit maak nie saak wie jy is nie. Ons sien iets van 'n skaam geloof. Die vrou se geloof was skaam, nê. Nou, Iris was braaf, nê, dapper, kom voor Jesus, nooi hom na sy huis toe, nê. Geloof kan skaam wees, dit kan dapper wees, dit kan braaf wees. Maar wat ons hierso sien, is dat geloof effektief raak, wanneer dit alleen op God gerig word. Alleen op hom gerig word. Jy kan met jou houdinkie maar kom, maar as dit aan God gerig word, is dit wanneer dit begin effektief raak. Ons sien ook dat ons geloof by hierdie mense, en in die af van die saak is dit aanmoediging dat my en jou geloof ook so sal lyk, dat hier 'n geloof is wat nie bang is vir hindernisse nie. Wat nie bang is as daar iets skielik gebeur wat jou terughou nie. En ons sien dit in hoe die vrou byvoorbeeld deur die skare beer om by Jesus uit te kom, dit hou haar nie terug nie. Ja, Iris het hierdie berig gekry en sy geloof was werklik waar getoets gewees, julle. Toe hy die berig kry, u dogter is dood, was dit 'n hindernis wat hy moes oorkom het, om te bewys dat sy geloof aanhou sterk gaan wees. Toe hulle by die huis kom en hulle lag vir Iris uit, en hulle lag vir Iris uit, was dit 'n hindernis vir sy geloof. Die vrou, nee, wat moet erken dat Jesus haar gesond gemaak het, nee, dat sy gegaan het en geraak het wat sy nie mag doen nie. Te midde van 'n intimiderende skade, te midde van haar hindernis, wys 'n baie baie sterk geloof wat sy gewys het. Nee, dit is geloof in aksie. Dit is geloof wat maak dat jy uitreik na Jesus Christus toe, of om aanraak, en dat hy op sy beurt jou weer aanraak, nee. Ons sien dieselfde tipe geloof, as jy gaan kyk in die evangelies, na byvoorbeeld die vier vriende, wat vir Jesus deur die dak laat, wat hulle vriend deur die dak laat sak het, en toe hy onderkom, toe kon Jesus hom genees, nee. Dis daai tipe geloof waarvan ons hierso praat. Eksodus 14, dan sê God vir die volk om met die ark deur die water te loop, maar die water het nog nie geskei nie, hulle moes met geloof in daai water instap. Eers wanneer hulle in die water was, het die golwe water begin opdam soos 'n muur. En dis die tipe geloof, dit is aksiegeloof, dit is wanneer jy aksie neem met geloof dat iets sal gebeur. Kan jy sien wat is geloof as jy na hierdie twee mense kyk, nie, wat heeltemal verskil van mekaar, wat se storie heeltemal verskil van mekaar, wys albei iets vir ons van wat 'n geloof is, nie, net iets daarvan. Nou, hier kom dalk die treffer vanaand. Ek dink ons verstaan, en ek verstaan,
dat hierdie eintlik 'n moeilike saak is, nee. Want sleg, siekte en dood is steeds in ons wêreld. En baie van ons word elke liewe dag daarmee gekonfronteer. Dit is so, nee, dat nie alle aanraking vandag uitloop in 'n wonderwerk nie. Dit is so. Dit is so dat nie alle aanraking genesing bring byvoorbeeld nie. Dit is so dat al glo ons nog steeds vandag dat ons nog steeds by dokters of by dokters moet hoor, meneer en mevrou, jou dogtertjie het nie gemaak nie. Hierdie gedeelte vertel nie vir ons hoekom daar sleg of pyn of hartseer of dood is nie. Maar wat hierdie wel vir ons vertel is dat God aan diese kant is wat swaar kry, wat siek is, wat ernstig 'n bedreiging van dood ervaar. Daar gebeur nie vandag noodwendig in elke situasie 'n wonderwerk nie. Mense sou wil graag dit wil hê dit moet so wees. Maar hier is die ding. Ons as mense hoop altyd vir dat God dinge sal herstel soos wat dit moet wees, soos wat ons dit graag wil hê. Ons gaan hopelik as dit daarby kan uitkom volgende week, gaan ons bietjie hierop ingaan. Gaan ons juist daarop ingaan. Dink so daaraan. As God in elke liewe situasie moes ingryp en dinge moes herstel soos ons dit wou hê, sou dit nie nodig gewees het vir ons om geloof te hê. Dood, siekte, sleg, sal altyd by ons wees. Dis 'n hartseer ding en dit sal by ons wees, maar ek is oortuig daarvan dat die Here ook vir ons 'n voorbeeld gee van juist dit, nee, en uit vir Sadrag, Mesach en Abednego, daar in Daniël 3, vers 17 en 18. Glo ek, is dit die type geloof wat my en jou vandag deur daai moeilike beproewings kry, wat ons deur daai siekte dra, wat ons deur daai moeilike tyd dra, wat ons deur daai bedreiging van dood dra. En dit is die volgende woorde. Kom, ek lees dit net vir u. Dis die drie vriende, nê, wat ek dink hulle is op pad na die oond toe. Sê hulle, ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag, nê, hy het die mag om ons te red uit die brandende oond. En hy sal ons ook red uit u mag. En kyk na hierdie geloof. Selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. Gemeente, is dit nie 'n wonderlike voorbeeld van wat geloof is binne in 'n moeilike tyd? Sê dit nie aan by laat u wil geskied nie. Maak dit nie makliker nie. Maak dit nie minder hartseer nie. En dan het daarby kom. Hierdie is geloof in aksie. Want dit is so, in ons wêreld vandag, kom ons vat die dogtertjie van Jairus. Sy het Jesus daar opgewek weer. Maar die dood het haar nie ontsnap nie. Hierdie vrou wat aan bloedvloeiing gely het vir 12 jaar is genees. Maar menslik het sy later verseker weer uitdagings in die lewe gehad. Maar dis omdat hierdie storie nie vir ons vertel oor hier en die nou nie. Hierdie storie wys vir ons reguit na Jesus Christus se kruis toe. As ons vandag moet terugkyk, nee, en hierdie mense het nie daai perspektief gehad nie, maar ek en jy het hierdie perspektief. Dit is geloof wat vashou as die dood en siekte begin dreig, want jy wat glo dat God vir Jesus Christus laat doodgaan het aan die kruis, dat hy opgestaan het in Jesus Christus, dit is wat maak dat ons vashou. Daar nie, aan die kruis van Golgotha, het Jesus het hy getriomfeer, nê, het hy gewen, nê, oor natuur, nê. Hy het gewen en geoorheers oor demone wat ons nou gepraat het, nê, oor siekte, oor dood, oor onreinheid, nê. Dis alles in die kruis vasgespijker. So as daai bootjie van jou begin rondskiet oor dat daar 'n storm in jou lewe is, maak nie saak wat dit is wat gebeur in hierdie week wat verby is of in die week wat kom nie, dan hoef jy nie bang te wees nie, want Jesus is magtiger daaroor as dit. As jy aangeval word deur een of ander gees van wat 'n mens laat sleg voel, nê, of wat jou
wat jou aftrek, nee, of wat maak dat jy goed doen wat jy nie wil doen nie. Christus is sterker daaroor, hy het gewen, die siekte, wat jou so zwaar aan die lijf dra, hy het gewen, die dood wat jou dreig, hy het gewen. Hierdie goed vlug voor hom, want aan die kruis het Jesus die dood ingegaan, wat jy moes ingaan. Hy het die lewe gelei, wat jy moes lei. Hy het swak geword, nee, soos wat Christus swak geword het, toe die vrou in hom geraak het, het hy swak geword, sodat ons kan sterk word. Precies dit wat by die vrou gebeur het, het by my en jou gebeur. Maar kom ons vat het nog verder. Ek sien in myself, en ek hoop jy ook, iets van myself en daardie vrou, wat in bloedvloeiing gelei het. Want as het nie vir Christus was nie, was ons in een douw bykie nie, dit vir die sondeval gedoen het, dat vier dinge afgekap gewees, toe die sonde gebeur het nie, dit is ons verhouding met God, ons kon nie na by hom kom nie, ons verhouding met onsself, ons verhouding met ons medemens, en ons verhouding met die natuur, maar hy het kom herstel, nie. So in myself, sien ek van hoe ek sou wees, sonder Christus. Dan besef ek dat ek verstoot was, nee, en ver van God af was, en nie na by hom kon kom nie, en dat ons as mense nie met mekaar eensgesind kan wees nie, want ons het nie vir Christus nie, maar nou het ons hom, en daarom kan ons vandag rein voor God staan, daarom is jou hart rein gemaakt, so die Heilige Gees in jou kan kom woon, vat hierdie geloof in jou, vir jou gee in die eerste plek, maar wat het ook versterk, en wat het sterker maak, as jy bijvoorbeeld deur 'n beproeving moet gaan. Die type geloof wat mens deur, al is het 'n klein operasie, moet dra. So ons leef in 'n herstelde verhouding met God Drie-enig. Ons is herstel met God, ons is herstel met mekaar, jy is herstel met jouself en jy is herstel tussen jou en die natuur. Daar is nie 'n siekte, 'n kwaal, 'n dood, waarvoor jy hoef bang te wees nie. Weet, en baie keer, dan sien ons, hoe ons bid vir genesing vir mense, en dan gebeur dit. En dit genesing gebeur altyd. As jy vir iemand bid, wat op die sterfbed lê, gebeur genesing altyd. En ek wil sê, traditioneel, denk ek, is daar twee maniere, maar kom ons praat oor drie maniere vanaf. Nommer 1 is, jy word gesond, jy herstel van die siekte. Nommer 2 is, jy gaan dood, want dan is jy genees van die siekte. Nommer 3 is, God gee jou krag om die las, nie, die letsel van die siekte, of die letsel van die dood, saam te dra, en hy gee ons mekaar, dis ook ons mekaar het, om mekaar te dra, en mekaar te bemoedig, en mekaar sy geloof te versterk, sodat het lyk soos Jairus, en die vrou met bloedvloeiing sin. Jairus het voor Jesus kom neerval, voor sy lichaam. Die vrou het aan Jesus sy lichaam, nee, aan sy kleed, kom vat. Ek en jy is die lichaam van Jesus Christus. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle nou. Daarom, en dis ook om die mekaar ding so belangrik is, want nou het ons hierdie opdrag, ons kan nou dit doen wat Christus op 'n manier vir hulle gedoen het, nee, ons kan mekaar versterk met die geloof, ons kan mekaar aanraak in die geloof, en ons moet dit doen, ons moet mekaar aanraak met liefde, ons moet mekaar aanraak in genade, ons moet mekaar aanraak en bemoedig en versterk, sodat ons deur hierdie lewe mekaar so swaar kan help dra, en kan help laste dra, en mekaar kan bemoedig in tye van swaar kry. Dis hoe ons mekaar nodig het. Dis hoekom ons nie sonder mekaar kan gaan nie. Dis hoekom jy nie individualistiese geloof kan hê nie. En ons is 'n liggaam. Elkeen het 'n gawe gekry. Elkeen het 'n manier gekry hoe God jou wil gebruik in hierdie liggaam. En hy vra dat jy dit sal doen. Dat jy ander sal aanraak. Fisies, emosioneel,
en geestelik. Iets om oor te dink. Daar kan geen aanraking sonder geloof wees nie. En geen geloof sonder aanraking nie. Gaan wees hê. Daar kan geen aanraking sonder geloof wees nie. En geen geloof sonder aanraking. Dink hierdie som die evangelie op. Kom ons vat 'n minuut en kom ons laat dit net deur ons denke spoel en daarna gaan ek vir ons 'n gebed doen. Gemeente, kom ons sit net so, dan gaan ek vir ons voorgaan in gebed. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, U is so groot en U is so goed, en elke liewe dag raak U ons aan op een of ander manier, en kom ons onder die indruk van hoe groot U is, of het is deur die woord wat ons lees, of het is deur mense wat iets vir ons sê, en deur wie krachtig werk, of 'n indruk wat ons kry, of ons word aangeraak deur 'n mooi sonsondergang, en ons besef dat U die skepping onderhou, dan weet ons dat ons elke dag U tasbaar kan ervaar. Here, maar vanavond het ons ook weer nodig, dat U deur die Gees wat in ons woon, ons die krag sal gee om mekaar aan te raak. Fisies, geestelik, emosioneel. Here, so dat ons sal lyk, soos wat U vir ons vra om te lyk. Dat ons U liggaam sal wees, hier op aarde. Dat ons sal kan uitkyk, vir wie ons waar en wanneer kan dien. Want dan weet ons, dat ons meer en meer soos U word, en dat ons meer en meer soos U lyk. Vader, U ken elkeen van ons wat vanavond ook hierdie boodskap hoor. U weet wat ons hierdie week deur is. U weet wat se beproewings oor ons pad gekom het. U weet van ons siektes, ons kwale. U weet van dood wat dreig. En U weet ook van dit wat kom in hierdie week, waarop ons nie voorbereid is. Dankie dat U getriomfeer het oor dit wat ons bedreig. Here, dankie dat ons nie meer onrein is voor U nie. Dat ons nie afgesny is van U af nie, maar dat U ons skoon gewas het. Dat ons witter as was en sneeu voor U kan staan.
En dat ons die kinders is, wat hierdie aangeneem is, en die vraag van ons net heiligheid. Heere, mag hierdie vrou, wat ons vanavond van genees het, mag haar story ons aan die bors slaan, en mag ons weer dat ons, as nie vir u was nie, soos sy sou gewees het. En dit maak dat ons in hierdie week op 'n ander manier wil leef. Dit maak dat ons, soos die uitstap by die gebou, op 'n ander manier mens wil wees, wat meer en meer lyk soos Jesus Christus, elke liewe dag. Vader, ons wil vanaand kom voorbidding doen. Vir soveel van ons boeties en sissies wat hier in Afrika bly, wat streng onder groot beproeving op die oomblik as gevolg van vervolging deurgaan. Vader, ons sien hoe oorlog en rebelle en rebellie en sleg en moord net laar en laar en laar saak in Afrika af. En van ons het dit dalk al gevoel. Van ons is dalk al geraak daardeur. Ons wil bid dat U ons sal krag gee om deur hierdie beproewings te kom. Ook in ons eie land. Here, waar daar hier in die vlaktes, hier in Mitchells Plain, Elsies Rivier, waar ons weet dat die duivel los is. Bid ons vanavond in geloof dat U, o God, U kinders sal raak sien, dat U vir hulle sal krag gee en dat U mense wat U nie ken nie, sal reed om U te ken, sodat ons in 'n wêreld kan bly wat meer en meer soos U lyk. Here, U alleen kan die grootste dwelmverslaafde, die grootste gangster wat daar is, U alleen kan hom omdraai om 'n volger te word van Jesus Christus. En as U ons wil gebruik, mag dit so wees, maar hou ons nederig in die proses. Here, dankie dat ons hierdie dinge van U kan vra en dat ons dit van U kan smeek. U is ons Vader en ons is U kinders. En ons weet dat ons altyd by U kan wees, dat ons op U skoot kan sit en dat ons net U liefde kan voel. Ons waardeer dit so geweldig baie. Amen. Gemeente, kom ons gee die liefdesgawes nou, gaan vir die diakonale kas. En dan wil ek U net let, voor U die besies uitlaat, Skrifruiming 18:6 vers 1 tot 5 is die baie bekende Nuwe Jerusalem. En die gedagte om hom te sing is ook om te sing van ons hoop dat daar in die hemel, nee, as ons enig in die Nuwe Jerusalem is, dat daar nie meer siekte, pyn, kwale gaan wees nie. En dat ons daai vooruitsig het en dit ons oog gefokus sal hou op Jesus Christus. Dis hoekom ons Skrifruiming 18:6 vers 1 en 5 sing. Gaan ons die seën uitspreek en daarna sing ons lied 207 vers 4 en vers 5.
En het al ontvang die seën van die Here en u kan weet dat u ook hierdie week in vrede kan gaan. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly.